maar net 'n klomp bietjie harder. Kan jy nie mooi hoor nie. Okay, Pieter, sal jy my 'n bietjie harder kan sit daarso? Ons sal dit nou daar zijn. Ja, soos ek sê, eintlik met alles wat aan die gang is, die COVID en al die goed, is dit eintlik 'n verskriklike tyd en om iemand nog te verloor in hierdie tyd ook maak dit nog moeiliker, want dit is nie, ons kan nie ons normale rouproses volg en waar ons kan goodbye sê en almal dis nou moet hierdie regulasies gevolg word, nou moet hierdie gevolg word en dit maak dit eintlik so moeilik en so wil ek vandag begin en net vir julle sê baie sterkte met dit alles. Ek wil net gou kyk hoe ek sê dit van die mense wat graag hier vandag wil wees, kan nie hier wees as gevolg van die COVID en so Tannie Hannetjie se seun en familie en van die niggies is nog in Nieu-Seeland. So ons probeer nog vir 'n livestream ook so. Dit is alles maar 'n uitdaging. Tegnologie werk ons so, dat die dag van jy dit wil hê, dit moet perfek werk, want dit mos nie werk nie. So dit lyk daarom vir my nou of alles werk. Kan julle dalk vir my net sê klank alles is reg. Okay, dankie. Julle ek wil bietjie eerlik gou vir 'n oomblik wees, mag ek maar. Gaan nou net my hart deel. So vandag is my 'n baie hektiek dag. So vanoggend was ek by die senior park gewees. Ek sien van hulle is hierso. En so was ek daar vanoggend en toe moes ek vandag weer toe kom, want ons het 'n ander begrafnis gehad. En toe moes ek nou van die klank issues wat in die vorige een fout was, moes ek nou probeer uitfigure en nou regkry vir die een. En so as ek eintlik so gejaag en dis alles dit en op 'n stadium kom ek net en dit voel net vir my soos nee, ek kan nie net so gejaagd wees met dit alles nie. En so op pad hiernatoe in voorbereiding, of nie in voorbereiding, maar op pad hiernatoe, toe word ek net rustig en ek sê, Here, mag ons vandag werklik aan Tannie Hannetjie die eer betoon wat haar toekom. Mag ons vandag regtig hier wees en nie gejaagd wees met 'n klomp ander goed wat ons nog moet doen of ander goed wat nog moet gebeur of ander goed wat ons kan aan dink, maar mag ons vir 'n oomblik net stil word en rustig word en net die respek kom toon en die eer wat aan Tannie Hannetjie toekom. Mag ons vir 'n oomblik net hier wees en hierdie oomblik die respek kan gee en die oomblik sal hier wees. En so wil ek vir jou vra dat ons nou gaan begin en ek wil nie ek wil net hê jy moet rustig word waar jy nou is. Ek weet nie wat so gemoedstoestand jy nou is nie, maar ek wil net vra dat jy vir 'n oomblik net sal rustig word en net vir 'n oomblik sal dink aan wat's die een ding wat jy gaan onthou van Tannie familie en kinders. Net vir 'n oomblik sal rustig word en net hier wees vandag. Dink aan iets wat jy gaan onthou van Tannie Hannetjie. Wat is daai een ding wat jy gaan onthou? Daai een ding wat sy gedoen het of gesê het of net die manier hoe sy iets gedoen het dalk. Of daai een vakansie wat jy op was of wat ook al. Wat is daai een ding? En so wil ek net vir julle 'n kansie gee net om rustig te word vir 'n oomblik. En net te dink aan al die goed wat nog in die week moet gebeur en alles wat nou al gebeur het nie, maar net vir 'n oomblik rustig word en in die oomblik wees. Word eerlik ook vir 'n oomblik met jou gevoelens en jou emosies wat jy het. Maar dink ook gou aan 'n oomblik wat jy gaan onthou van Tannie Hannetjie. Wat net gou oomblik. Here God, wanneer ons vanmiddag hier is, Here, dan kom ons eintlik met 'n klomp emosies. Here, ons kom vandag voor U en hierdie dag is anders. Dis nie 'n normale dag wat ons, of 'n normale Woensdag wat ons sou gehad het. Here, vandag is anders. En so, Here, mag ons ook vandag so hanteer.
mag ons ook dit toelaat dat vandag anders is. Here, mag ons ook eerlik en ernstig word oor ons emosies wat ons vandag het. Ons kom vandag om vir Tannie Hannetjie haar lewe te kom vier, maar ook in 'n mate op hierdie manier totsiens te sê. Here, en so kan ons vir 'n oomblik net vergeet van alles wat gebeur het in hierdie week en alles wat vandag kon gebeur het en alles wat môre moet gebeur. Here, mag ons van dit alles vergeet vir 'n oomblik. En net hier wees. In hierdie oomblik, Here, dat ons vir Tannie Hannetjie kom eer betoon, Here, en dat ons haar lewe kom vier en dit wat sy vir ons beteken het, daai een dingetjie wat ons nou aan gedink het, daai een dingetjie wat ons nou sal onthou vir altyd van Tannie Hannetjie. Here, dat ons daai oomblik kom vier vandag. Mag U ook saam met ons hier wees, Here, dankie dat ons weet dat U is hierso. U hardloop nie weg nie. U is nie God wat in ons pyn en ons hartseer en ons smart kyk en sê, nee, ek wil nie daarbey betrokke wees nie. Here, U is juis hierso. U is juis betrokke by mense wat sê, ek weet nie wat ek voel nie. Of ek's hartseer. Here, dit is juis waar U gaan inbeweeg en saam met ons is. En dankie dat ons kan weet dat U ook vandag hierso is. Julle, Julle so, ek het in die week was dit 'n bietjie chaos, of nie in die week, maar die afgelope tyd was 'n bietjie chaos, want soos ek sê, dat Albert en die familie graag hier wou wees vandag, maar soos julle weet, is hulle in Nieu-Seeland en is daar nou maar beperkings tot dit alles, en so is daar, het hy vir my graag gesê hoe hy vandag wil hê, en so hoop ek dat ek kan reg doen aan hom, maar ek wil ook vra dat ons net rustig hier sal wees en net hierdie sal gaan. En so wil ek vra dat ons begin met 'n teks, of nie 'n teksgedeelte nie, met 'n lied. En Sari gaan vir ons begelei daarin, en julle kan sien in julle die boekies wat julle het, is die liedere daarso. En so kom ons sing dan ook nou saam. Dit is vir my altyd 'n moeilike ding om te kies, is die skriflesing van dit alles. Om te besef, maar wat gewoonlik, as ek met 'n familie of 'n gesin praat, het hulle gewoonlik 'n teksvers wat graag belangrik was, of wat 'n persoon gekoester het. En so is dit dan makliker om 'n teksgedeelte te kies, want ons gebruik gewoonlik die een wat vir hulle iets beteken het. En so, baie keer gebeur dit ook dat mense sê, maar weet jy, dis die Bybel, hoe kies mense 'n gedeelte wat uitgestaan het? Dit was alles belangrik. En so, in terme van dit is dit baie keer ook moeilik om die teksgedeelte te kies. En vandag het ek Filippense gekies. En dis 'n interessante teks, want ek dink nie dis normaalweg iets wat mense sou gebruik. Dalk het jy dit al gehoor, maar dis 'n interessante ander teks. En so dink ek juist dat daar ook nog vandag vir ons daarin iets is en daarin lê. Kom ons lees saam. Filippense 1 vanaf vers 20, so in die helfte van vers 20. Ek wil ook nou, soos nog altyd, met alle vrymoedigheid deur my hele wese Christus verheerlik in die lewe en in die sterwe. Want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my 'n wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met die vrugbare arbeid wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in die tweestryd,
Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is vir ewig vir ewig die beste. Maar in julle belang is dit noodsaaklik dat ek bly lewe. En so ek gaan net daai gedeelte lees en wil ek sê, dit is 'n interessante teks, want Paulus skryf hierso aan die mense in Filippense of Filippi, dan sê hy vir hulle, ouens, ek weet nie, ek het hierdie teenstryd, hierdie tweestryd in my. Aan die een kant weet ek dat om te lewe is wonderlik en is Christus, maar selfs in die dood is daar iets meer. Selfs in die dood is daar iets anderste, en so is ek in 'n tweestryd in my van, aan die een kant wil ek bly lewe, want God het my geroep, en God het vir my hierdie bestemming, wat hy vir my het, maar ek verlang om by hom te wees. Ek verlang om by hom te wees vir ewig, want ek weet, dit is die beste plek, dit is die plek wat my siel na verlang. En so sê ek, dis eintlik 'n snaakse, want dis mos nou 'n begrafnis, ons is nou juist daar. Maar ek dink juist dat hierdie teks vir ons iets beteken. Want tannie Hannetjie, vir haar is sy nou vir ewig by God en Christus. Vir haar is daar nooit weer 'n lewe van pyn of smart of hartseer. Vir haar is daar nooit weer so iets soos COVID of iets wat haar beperk nie. Vir haar is dit Christus om by hom te wees. Is sy vir ewig by God en kan sy die genade en net die joy wat daar is om by hom te wees geniet. Sy sal nooit ooit weer, soos ek sê, enige smart of hartseer beleef nie. Maar vir ons wat hier sit, vir ons wat die smart en die hartseer beleef, vir ons wat nog hier agter is en totsiens sê vandag, wat van ons? En so is daar in hierdie teks vir ons ook iets om te sê, maar selfs in die lewe, selfs ons wat agterbly, kan ons iets van Christus nog steeds ervaar. Kan ons nog steeds iets ervaar van God en God se liefde en God se genade. Selfs by 'n oomblik soos vandag waar ons met die hartseer moet kom en vir tannie Hannetjie totsiens moet sê. Want sien, hierdie dag en wat ons hier moet kom doen, die oomblik wat ons moet kom totsiens sê, is nie vir ewige totsiens nie. Ons kom vandag en kom sê totsiens, ja. Maar ons weet dat die totsiens wat ons sê is, soos wat die woord sê, tot ons weer mekaar sien. Ons het 'n oortuiging in ons, dat selfs dan die Hannetjie en ons wat hier is, weer vir haar gaan sien, want Christus is die een wat ons by mekaar bring. Want in Christus is daar weer lewe, in Christus is daar lewe na die dood. In Christus is daar ook vir vandag vertroosting. Ek dink in dae soos hierdie, dink ek aan Jesus wat by Thomas se graf moes wees. En so roep die susters mos vir Jesus en sê, hoor jou beste vriend is baie siek, hy's besig om te sterwe. Kom genees hom, wat jy kan doen. En Jesus wag. Jesus, hoekom wag jy? Jesus, waarvoor wag jy? En dan kom hulle en dan sê hulle vir Jesus, maar dit is te laat. Hy is oorlede. En dan kom Jesus en sê, nie vir hulle, waaroor hy hulle, waaroor is julle hartseer nie. Ons moet lewe na die dood. Ek is mos die lewe, ek is die weg, ek kan selfs hom weer uit die dood uit opwek. Hy sê nie dit vir hulle nie. Hy kom by hulle en sê, kan ek saam met jou huil? Kan ek saam met jou hartseer wees? Kan ek saam met jou verlang? Kan ek saam met jou dink aan die mooi herinnering wat ons het? En in dit is Christus. Dit is die Christus waarvan Paulus praat en sê, selfs in die lewe, selfs in die moeilike dele van die lewe, is dit Christus. Wat hy eintlik hier bedoel is, selfs in die moeilike tye weet ons dat Christus is daar saam met ons. Christus is nie die een wat weghardloop en sê, weet jy wat, sterkte, ek sien jou aan die ander kant wanneer jy weer beter is nie. Hy sê, kan ek saam met jou deur dit gaan? Kan ek saam met jou huil? Kan ek saam met jou troosting soek? Kan ek saam met jou dink? Kan ek saam met jou hartseer wees? En so is dit my gebed vir julle en my wens dat
Dat julle in hierdie tyd, in hierdie moeilike tyd wat ons afskeid moet neem, dat julle sal weet in eerste plek, Tannie Hannetjie geniet die ewigheid saam met God. Maar hy was so 'n liedjie wat sê die strate van goud, né? Sy is nou daar. En nooit ooit weer gaan sy enigstens iets ervaar wat ons op aarde ervaar. Sy gaan die glorie en die teenwoordigheid van God ervaar tot in ewigheid. En so is sy in vreugde en vrede, maar vir ons wat nog agterbly, is Christus daar vir ons ook. En mag julle in hierdie tyd ervaar dat God en Jesus saam met julle, die Heilige Gees langs julle inskuif. En sê, kan ek saam met jou huil? Kan ek saam met jou hartseer? Kan ek saam met jou die lewe en die goeie herinneringe wat ons het vier? Kan ek saam met jou dit doen? Nie gaan doen jy dit eers en dan kom jy terug na my. En so is dit ook God wat vir ons kom wys, selfs in moeilike tye is hy daar, saam met ons. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat ons in die eerste plek Tannie Hannetjie kon geken het. Here, dit is vir ons hartseer om vandag tot siens te sê. Dit is nie vir ons lekker nie en dit moet nooit wees nie en sal ook nooit wees nie. Here, maar dit was 'n voorreg om haar te kon ken. Dit was 'n voorreg om saam met haar 'n tydjie op aarde saam te kon spandeer. Here, en so, wil ons in die eerste plek net sê dankie vir wie Tannie Hannetjie was. Dankie vir die wonderlike mens wat sy was. Dankie vir die mooi herinneringe wat ons het. Here, in die tweede plek, so wat ons ook sê, dis nie maklik nie. Dis nie lekker nie, om tot siens te sê nie. Here, mag ons ook in hierdie tyd ervaar dat U daar is saam met ons. Dat jy nie weghardloop en wegskuil en sê, maar gaan sorteer jy eers jouself uit en dan kom jy terug. Dan kan ons verder die pad stap nie. Here, U is juis, U sê, kan ek saam met jou. Soos Paulus hier skryf, dan sê, in die lewe is dit soos, om te lewe is Christus, en selfs in die dood is daar wonderlike goed. Here, maar mag ons regtig, soos Paulus ook kan sê, in die lewe is daar Christus. In hierdie tyd ervaar ons Christus op 'n ander manier, ervaar ons Christus se liefde en nabyheid en troos op 'n ander manier. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan nou 'n video kyk van Albert. Hy het vir my vanuit Nieu-Seeland uit het hy vir my hulle huldeblyke gestuur. En so wil hy dit ook nou speel en so gaan ons Loukie, dis nommer 1, maar gaan ons ook vir 'n oomblik gou daarna kyk. Liewe vriende, familie en kennisse, laat my toe om een en almal te bedank wat die moeite gedoen het om vandag hulle finale eer en huldeblyk aan my ma te kom betoon. Die teenwoordigheid word hoog op prys gestel. Hoewel my ma se afsterwe altyd in ons onderbewussyn was na haar onlukse ongeluk, bly dit steeds 'n baie hartseer storie om haar gaan te verwerk. Ons groet vandag 'n baie spesiale mens, 'n persoon wat diep spore in menige van ons se lewens gelaat het. 'n Ma, 'n ouma en ouma Grootjie van die groot Mondigo, na wie sy so baie gevra het. My ma is gebore op 6 Januarie 1926 in die distrik Calvinia in die Kaap. Op 'n baie jong ouderdom het sy saam met haar familie na Kersseisoen in Transvaal per trein verhuis. Sy was die laaste oorlewende van 6 kinders, 4 susters en 2 broers. Haar ma is oorlede toe sy maar net 10 jaar oud was. Sy het haar laerskoolloopbaan op Kwam, laerskool in Kersseisoen Wes voltooi en hoërskoolloopbaan op Monument Hoërskool. Haar eerste werk was by die ou Suid-Afrikaanse spoorweë en hawens. Daarna is sy na Sekka, die kaasfabriek in Johannesburg. Sy het later jare my pa Bien ontmoet en na hulle troue het sy op Wesrand Kansmyn in die salarisafdeling begin werk. Hulle het ook toe verhuis van Kersseisoen na Wes na 73 Richmondstraat. In 1964 het hulle weer verhuis na Hoofverweg 297 Wentworth Park
en na laaste 17 jaar het sy by Zonneveld Aftreeoord gewoon. Ek is gebore 8 jaar na hulle troue en was ook dan die enigste kind wat hulle sou hê. Sy het later jare vir Grys in Johannesburg gewerk en haar finale werk was by General Mining wat Gencor en later Billiton myngroep geword het. Hier het sy dan afgetree as hoof van die salarisafdeling. My ma was geseën met 'n rekenkundige brein en ek onthou toe die eerste sakrekenaars op die mark gekom het, dat sy vinniger was as die rekenaar met getalle. Ek kon dit nooit mooi verstaan hoe sy so vinnig en akkuraat kon optel en aftrek nie. Wat sport aanbetref het sy Wes-Transvaal in badminton verteenwoordig en was dan ook die dames enkelkampioen. So was sy en my pa die gemengde dubbelskampioene gewees. Sy was mal oor haar sport en jy kon haar niks oor cricket of rugby vertel het nie. Sy en my swaar Gerry, wat ook vandag 'n draer is, het altyd gedurende familiefunksies of kuiers verdwyn, om die twee dan vasgenaal voor die TV te kry, op die skerm, met niks anders as rugby of cricket. Sy was ook baie nou betrokke by kerklike aktiwiteite. Sy was byvoorbeeld die voorsitter en sekretarisse van beide die Bond van Dienaresse en die TVSV in die vroeë jare. Ek onthou hoe die susters gereeld spysenierers vir troues gedoen het en sodoende dan fondse ingesamel het. Sy het ook sondagskool aangebied en het my pa baie gehelp met die kosterwerk, soos byvoorbeeld die voorbereiding van die kwartaallikse nagmaal, die sny van die brood, die was van die kelkies, die bekers ensovoorts. Sy het na haar suster Bella se dood haarself bekwam om haar eie klere te maak en het pragtige klere gemaak. Sy het ook die laaste paar jaar in die oord missies vir die hande gebrei en ek is seker baie mense wat vandag hier is, het van die missies. Sy was baie particular van een van haar groot kentrekke was om verjaarsdae te kon onthou. En sodoende het sy 'n groot vriendekring oor die jare opgebou. Maar sy was ook soms 'n moeilike mens wat nie nonsens gevat het nie en daarvan kan my boude getuig, sou hulle vandag kon praat. Ek dink terug toe ek 'n jong knaapie was, gaan ek saam met haar een Saterdagoggend dorp toe om vir haar kerkskoene te gaan koop. Dit was nog by die ou Cuthberts in Kreersdorp se middedorp. Daarin gestap vra sy vir die dame, sy soek 'n nommer 5 swart skoen formeel met 'n klein plat hakkie. Na 'n lang ruk kom die dame terug en sê hulle het nie die skoen in swart nie, maar probeer die bruin een. Net daar en dan gryp sy my hand en daar stap ons uit die winkel uit. Heel verward vra ek nou, toe wat nou? Sal sy nie vir my sê nie. Indien ek 'n bruin skoen wou gehad het, sou ek gevra het vir 'n bruin skoen. Nou ja, dit was my ma. Ek dink een van die grootste opofferings wat sy en my pa in hulle lewe gemaak het, was die feit dat hulle vir haar oudste suster, Louisa of Tita of Fiti, soos Manna en Johanna genoem het, ontferm het. Sy was onder hulle dak van die dag dat hulle getroud is, tot en met haar afsterwe. 'n taak wat ek bereid sou wees om vandag te doen. Voor ek afsluit met 'n klein huldeblyk, wil ek graag van die geleentheid gebruik maak, om vir almal wat haar gereeld besoek het en ook gereeld gebel het, baie dankie te sê. Daar is egter 'n paar mense wat ek wil uitsonder en vergewe my daarvoor. Eerstens aan Dominee Stiaan Blom. Dominee, baie dankie vir al die hulp, bystand en raad gedurende hierdie moeilike tyd. Dankie ook dat u bereid was om die diens waar te neem en ons te akkommodeer met al my versoeke. U gereelde besoeke aan my ma, by haar huis en in die kliniek word opreg waardeer. Baie dankie. Aan die verpleegpersoneel by die Clivia kliniek, waar my ma na haar val versorg was. Your care, dedication and professional manner in which you treated and nursed my mum will always be remembered and treasured. Thank you. Vir Jackie en Priscilla wat al die jare saam met haar by Billiton gewerk het. Julle vriendskap het vir haar en my pa so baie beteken. Baie dankie. Ek dink ook aan Tannie Ella Bell, wat ook deel van julle groep was, maar al baie jare gelede oorlede is. Hulle het so baie verwys na die lekker vakansie saam met julle in die Maagheid. Hulle het julle teenwoordigheid baie geniet. Ook 'n baie groot dankie aan Rita,
wat so baie vir my ma gedoen het aan haar tyd in die oord. Al die rondry en inkopies wat jy vir haar gedoen het, word opreg waardeer. Ook die gereelde inloer by haar. Sy het altyd vir my gesê, Rita kom elke oggend om te kom kyk of ek nog lewe. Maar Rita Lou wat ook 'n ruk gehelp het met my ma se doen en late. Willie van der Westhuizen wat altyd daar was om te help met die tegniese bystand en haar altyd na die familiefunksies geneem het. Sissie se haar susterskind wat ook daar vir my ma was, maar baie vroeg van ons weggeneem is. En dan laastens een baie spesiale mens en een persoon wat ek vandag moet en wil uitsonder en dit is Elsie Bix, haar susterskind. Elsie het na haar eie ma se dood my ma as haar ma aanvaar en dan ook my ma soos haar eie ma behandel. Gereelde besoeke toe sy gesond was met altyd lekker eetgoed. Geen verjaarsdag van my ma het verbygegaan sonder dat Elsie uit haar pad gegaan het om te sorg dat daar altyd meer as genoeg koek en lekkernye was. Ek dink een van haar groot hoogtepunte was my ma se 80ste verjaarsdag herdenking waar Elsie die spyseniering behartig het. My ma het ook by Elsie aan huis herstel nadat sy haar heup gebreek het. As wat ek sonder jou sou gedoen het nadat my ma die laaste keer geval het en haar pelvis gebreek het, weet ek nie en wil nie eens daaraan dink nie. Jou hulp, jou bystand, jou bereidwilligheid om te wou help en dan gehelp het net waar jy kon. Jou elke dag se besoeke aan my ma. Jou elke dag se updates wat jy vir my gestuur het. Niks was vir jou te veel of te moeilik om te doen nie. Al die nodige reëlings aangaande haar finansies, ontruiming van haar huis, skoonmaak van haar huis, die reëlings vir vandag se begrafnis. Al jou eis, nie te veel om op te noem. Jy het uit jou pad gegaan om die onmoontlike te verrig en gedoen te kry. From the bottom of my heart, a sincere word of appreciation for all you have done. Nie net vir my ma nie, maar ook vir my. Baie dankie Ais, die Here seën jou ryklik. En nou sal ek graag 'n kort hulpblyk wil lewer aan 'n spesiale ma wat vir my so baie in die lewe geleer en so baie beteken het. Opgedra aan ma Hannie. My ma was 'n persoon wat sterk genoeg was om te geweet het wanneer sy swak was. Ook was sy moedig genoeg om eerlik teenoor haarself te kon staan wanneer sy bang was. Sy was altyd sterk en onbuigbaar in neerlag, nederig en vriendelik in oorwinning. My ma was 'n persoon wat haar Here en haar God geken het en gedien het, en sodoende het sy dan ook geweet dat kennis uit selfkennis groei. Sy het nie altyd die weg van gemak gevolg nie, en moes soms ook onder die druk van swaar kry en uitdagings gaan. My ma was 'n vrou met 'n suiwer hart en hoë ideale. Sy het ook die vermoë besit om eerder haarself te beheer voordat sy getrag het om ander te beheer. My ma het geweet hoe om te lag, maar nooit verleer hoe om te huil nie. My ma het altyd geryk na die toekoms, maar nooit haar verlede vergeet nie. My ma het 'n humorsin gehad wat haar toegelaat het om die lewe ernstig te beheer, sonder dat sy haarself te ernstig opgeneem het. My ma was 'n nederige persoon wat haar toegelaat het om die eenvoud van ware grootheid te kan onthou. Sy het 'n oop gemoed van ware wysheid en die sagmoedigheid van waaragtige krag besit. Daarom kan ons vandag sê Hannetjie, Wannie, mevrou Wan, Tannie Annie en JJ het nie te vergeefs gelewe nie. It is very hard to say goodbye and we don't want to, but we need to remember that she touched so many lives so positively. She leaves an amazing legacy behind. My mum left the world a better place than when she found it, and for that we shall always be grateful. God looked around his garden and found an empty place. And he then looked down upon the earth and saw your tired face. He put his arms around you and lifted you to rest. God's garden must be beautiful. He always takes the best.
He knew that you were suffering. He knew you were in pain. He knew that you would never get well on earth again. You saw the road was getting rough and the hills were hard to climb. So he closed your weary eyelids and whispered, "Peace be thine." It broke our hearts to lose you, but you didn't go alone, for part of us went with you. The day God called you home. And even after life is gone, in our hearts, your love lingers on. And even after you have left our sight, in our thoughts, your light shines bright. And even after you are gone, in our memories, you forever live on. Rest in peace, Mum, we farewell you. And I thank you that you allowed us to have been part of your wonderful life. Dankie vir die geleentheid en tyd om my gegee. Ek wil graag ook net gou die begrafnisbrief lees en julle kan maar die ligte eintlik afhou want daarna is daar weer 2 ander huldeblyke. So ek vraag net vir julle die begrafnisbrief lees en daarna sing ons nog 'n lied saam en dan kyk ons na die ander 2 huldeblyke ook. Uit die ketting van ons liefde is 'n kosbare skakel geneem. Toe ons hemelse Vader, ons geliefde Hannetjie in 'n ouderdom van amper 95 jaar huis toe geneem het. Daar was nie 'n tyd vir afskeidswoord of groet of 'n drukkie nie. Jy was te kosbaar vir hierdie wêreld. Jy het ons almal se lewens aangeraak. Geen guns of taak was ooit te veel nie. Daar was altyd 'n glimlag vir elkeen. Dit is bitter swaar sonder jou, maar God het die mooiste parel vir sy kroon kom haal. Ons is dankbaar dat ons haar kon ken en vir al die herinneringe wat ons het. Sy was net 'n tydjie vir ons geleen. Jou plek sal altyd leeg wees in ons almal se harte en lewens. Ons sing dan ook nou saam, bly by my Here. Ekskuus nie, het ek het nou verkeerd op. Ons bly by my Here.
So het Albert se twee dogters ook 'n huldeblyk aan hulle ouma gedoen. En so gaan ons hulle albei sommer na mekaar kyk. Lykie, maar kom ons kyk dan nou dit ook. Oma Hannetjie, I am so sorry that I cannot be there in person today to say my final goodbye, but please know that I hold you close to my heart, so I know that you are with me. My name is Liani, and I am the eldest grandchild of my Oma. I feel so lucky that Oma only had 2 grandchildren, so we didn't have to share her love between many of us. Some of my earliest memories I have of my Oma was when we went to Europe just after my Opa Bean passed away. I was 5. I remember going to the Disney store in England and saw what was probably one of the most beautiful things I had seen in my life, a Cinderella ball gown. My little heart filled with joy as it was just like the one in the movies. I'm sure my parents said it was too expensive to buy, and the disappointment on my face would have been easily seen across the store. Oma Hannetjie would do anything to make us happy, and on that day she bought me that dress. I took that dress with me when we moved to New Zealand and squeezed into it until I was about 11. I felt like a princess every time I wore it, and I know that even when I could no longer fit that dress, I was still my Oma's princess. In 6 months, I'll be walking down the aisle in my new ball gown dress at my wedding. I was already supposed to be married this year, but COVID put a stop to that. Maybe it's a blessing, because now Oma can watch the wedding from heaven and be with all of us in spirit on the day. Oma, I will never forget all the crosswords that you used to do with your mechanical pencil. I will never forget coming to visit you and having to climb on the dining room chairs because I was so scared of liquor and how much energy she had. I will never forget pretending to know how to play your piano. I will never forget how you would always have sweets around the house that you would share with us. I will never forget all the jars of coins you kept in the hallway cupboard. I will never forget the games of Scrabble and Rummy you used to play with me. I will never forget watching you sew, knit or crochet and admiring your skills. I will never forget falling on the concrete path at the front of your house and scraping my knees and how I thought it was the end of the world. I will never forget how you used to sit and tell us stories of what your life was like. I will never forget you letting us have a teaspoon of condensed milk when you were making tea for visitors. I will never forget waiting for you at the airport in Auckland when you your plane didn't make the connecting flight and panicking because no one turned up. I will never forget the calendar that you kept at the back of your toilet door that had everyone's birthdays marked on it. For 35 years, my Oma made sure that she spoke to me on my birthday to wish me a happy day. Every year without fail, I knew I could count on hearing from her. Even when technology became advanced and she had to use WhatsApp and a cell phone, she still made the call. On my birthday in September this year was the last time I heard my Oma's voice. I was out at dinner with friends and got up to leave the noisy restaurant to hear her better. She wished me a happy day and said she was so glad to be able to speak to me. I will never forget that. Oma, you lived a long life and touched so many hearts during that time. Now it's time for you to rest and be with Opa Bean again. Thank you for being such a great Oma. I know you will always be around looking after me, Karmi, and now little Hugo. Hello, Karime here, Oma's youngest granddaughter and mum of her great-great-grandson Hugo. Little Hugo was so privileged to have the opportunity recently to chat with his Oma Grootjie, even if it was only over WhatsApp. Not many children have the opportunity to meet their grandparents, let alone great-grandparents.
but that is a testament of the wonderful 94, almost 95 trips around the sun that Oma Hannetjie made. Unfortunately for the poor child, he seems to take after his opa, and I only wish that I could have asked Oma her tricks to discipline my dad, as I already understand the grey hairs and lack of them. Even though Oma is no longer with us, we have the opportunity to remember her every day by just watching Hugo. Like Oma Hannetjie used to do, he also walks around with his hands behind his back, and that cheeky little tongue often licks his lips exactly like his Oma Grootjie did. His opa takes after Oma Hannetjie too by spoiling the little man just like she used to spoil us. Like Liani, I remember the teaspoons of condensed milk we used to get to lick, and the hard lollies which were always in her handbag. We won't mention the little incident at Gold Reef City though, will we? I also remember wearing a yogurt moustache from the yogi sip she used to have when we visited. Once we moved to New Zealand, I always looked forward to her visits because I knew there would be plenty of ramekub, hugs, and unfortunately plenty of boring cricket to watch. But I'd happily sit and watch it with Oma Hannetjie just to be in her loving company. I also remember her as being very talented with a set of crochet or knitting needles, and even to this day we would receive hand-embroidered towels or knitted and crocheted clothing pieces. A vivid memory of her house was the knitted toilet seat warmer. However, the fond memory changed to a sour one when, on our last trip to South Africa for her 80th birthday, I got terribly sick and spent plenty of time hanging on to it while staring down the toilet bowl. At least it wasn't cold. Oma had a very big heart and an even gentler nature, which we will miss dearly. We were so very lucky to grow up with such an incredible Oma. And even though we couldn't be there to say goodbye, I know she will always be with us and looking over us. I will finish with a poem which I found very fitting for Oma Hannetjie. God's garden. God looked around his garden and found an empty place. He then looked down upon the earth and saw your tired face. He put his arms around you and lifted you to rest. God's garden must be beautiful. He always takes the best. He knew that you were suffering. He knew that you were in pain. He knew that you would never get well on earth again. He saw the road was getting rough and the hills were hard to climb. So he closed your weary eyelids and whispered, "Peace be thine." It broke our hearts to lose you, but you did not go alone, for parts of us went with you the day God called you home. Rest in peace, Oma. We love you lots. What a wonderful world. So gaan ons 'n laaste lied sing saam met mekaar. En lied se naam is Hoe groot is U? So ek vra dat julle asseblief saam met ons sal sing.
Waaroor.